En dit is waarvoor ek, waarover ek vanoggend met u wil praat oor, oor geloofsekerheid. Want u kan wees hoe oud u wil wees, hoe slim u wil wees, waar u wil wees. Daar is twee dinge op hierdie aarde wat met ons elkeen gaan gebeur. En die enigste gebeurtenis wat dit gaan stop, is die wederkomst van die Here Jesus Christus. En die twee dinge is ons dood en storms. Dit gaan deel van jou leven wees. En jy gaan nie weet wanneer dit jou gaan tref nie. Beide die storm en die dood. En in hierdie omstandighede moet jy weet dat jy 'n kind van God is. Want as daardie boot van jou die storm tref, moet jy weet wat is in jou boot. Is daar 'n kompas? Is daar 'n masjien? En jy kan al die goed weet, maar die belangrikste is, wie is saam met jou in die boot? Dit moet die Here Jesus wees. Dit moet die Here Jesus wees. Vanoggend staan ek vroeg op, en ek sing. Ek sing. So dankbaar en blij is ek. En op pad kerk toe, stap ek na die kar toe. En iemand in die kar blaas my hoeter. Klaar. Moet nie my hoeter blaas nie. Klaar gesing. Daar is 'n storm. Jy sien die groot dimensie van ons is gered en ons is op pad hemel toe en ons is hy groot advertensieborde sonde. En vanoggend wil ek alles wat ek sê, wil ek uit een boek uit sê. Ek wil praat oor die man wat self by die Here Jesus gehoor het, volg my. Oor hierdie man wat self van die Here Jesus gevat het. Hierdie man is Johannes. En hy skryf 1 Johannes. En hy skryf in 1 Johannes 5 vers 13. Geloofsekerheid. En hy skryf in 1 Johannes 5 vers 13. Ek het dit geskrywe sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het. Johannes skryf hierdie boek en hy sê julle moet weet dat julle die ewige lewe het. En daar seker dimensies wat hy na vore bring. Maar hy's 'n visserman. Hy's 'n ou man. Jy sien as jy met ou mense praat. En ek wil nie die ou mense met hulle hande in opsteek nie. Maar jy sal sien hulle sit nie goed nie so onder mekaar nie. Hulle begin so te praat en dan skielik spring hulle na iets toe terug wat vir hulle belangrik is. En dan praat hulle weer so spring hulle weer terug. En dis Johannes hier. God eer en respekteer ons persoonlikheid en ons karakter. En dit is hoe Johannes hierdie woord na ons bring. Nie so onder mekaar nie, maar hy spring geweldig rond. En hy sê dat ons ewige lewe het en hierdie wete lei ons na verskillende dinge toe. Dit lei ons na 1 Johannes 1 vers 4 waar daar staan en ek skryf hierdie dinge aan julle sodat julle moet blydskap moet volkome wees. Jy weet ons kan met ons soveel dinge besig wees om ons blydskap te gee dat ons weg beweeg van die Here af. Elke keer as die nuwe jaar eindig en dis 'n begin van 'n nuwe jaar. Die ou jaar eindig en die nuwe jaar begin. Dan voel ons nogal 'n bietjie weg van die Here af. Van al die kosse en die musiek en die party en die geskenke wat ons nie pas nie en die geld wat nie daar en. Maar ons het hierdie ons jaag hierdie goed na vir blydskap. Maar as ons weet ons naam is geskrywe, dan gaan ons blydskap volkome wees. Sê hy hierso in 1 Johannes 1 vers 4. 1 Johannes 2 vers 1, en hy skryf hierdie dinge aan julle sodat julle nie moet sondig nie. Nie moet sondig nie. En Johannes skryf twee goed oor die sonde. Want ek dink dis die eerste ding wat ons moet uitpleis oor sonde as ons geredde mense is. En hy skryf daarso in 1 Johannes 1 vers 8. In 1 Johannes 3 vers 9 skryf hy twee dinge oor die sonde. En dis die eerste ding wat ons moet regskuif in ons lewe oor hoe werk die sonde. Want een ding maar as geredde mense, as mense wat ons lewens oorgegee het aan die Here Jesus, gaan ons weer sondig. Want Johannes skryf hierso, as ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself. So ons het sonde. Maar dan skryf hy toe hoofstuk verder in 1 Johannes 3 vers 9, elkeen wat uit God gebore is, doen geen sonde nie. Eers sê hy, as jy sê jy het nie sonde nie, dan is jy 'n leenaar.
Maar dan sê hy, hy sal nie sondig nie. Jy sien, in hierdie kant, voor die hemel, sal ons sondig. Ons sal sondig. Hoekom? Ek het hierdie stuk wit papier saamgebring. As ek my hand hier so hou, dan kan ek 'n patrone sien van my hand. En soms, as hierdie goed weg is uit ons lewe, hierdie sonde, as my hand die sonde is, en is weg, dan bly hierdie patrone nog daar. En soms, as mense vir jou hoeder blaas, dan lewe jy, nie volgens die lied wat jy gesing het nie, maar volgens hierdie patrone. Want as jy uitry, gaan ek laaste ry, moet nie vir my hoeder blaas nie. Want dit is nie dat ons sondaars is nie, dit is nie wat in ons gebeente is nie. Maar ons is geneig tot die sonde. Ons sondig toch. Maar ons sondig nie soos 'n vark nie, wat in die modder lê nie. Ons sondig soos 'n skaap. Ons voel altyd ongemaklik. Soos jy ongemaklik oor die sonde voel, dan moet jy weet, jy is 'n kind van die Here. Ons voel nie gemaklik nie. Dis nie deel van ons mens wees nie. Dis iets wat ons doen, volgens daai patrone en daai strukture wat nie meer deel van ons lewe mag wees nie. Ons mag dit nie doen nie. In 1 Johannes 2 vers 17, dit is nie daai ding wat jy doen nie. Dit is jou wil. Jy moet jou wil volkome plaas onder God se wil. Dit sê hy ook daar in 1 Johannes 2 vers 17. En ek wil dit vir jou graag lees, 1 Johannes 2 vers 17, luister hierso. En die wêreld gaan verby, en sy begeerlikheid, maar hy wat die wil van God doen, bly vir ewig. Ons moet ons wil onder God se wil plaas, in elke dimensie, in elke dimensie. Johannes spreek 4 toetse aan wat ek en jy moet gebruik om te kyk of ons werklik waar kinders van God is. Hy het 4 toetse. Hy het toets wat hier binne gebeur. Hy het toets wat in ons gedagtes gebeur. Hy het toets gebeur wat met ons gebeur wat in ons iets voel en hoe ons in mense funksioneer. Daar is 4 toetse. En jy moet al 4 toetse slaag om geloofsekerheid te wees. Om geloofsekerheid te hê. Sodat jy moet weet dat jy gered is. Sodat jou blydskap volkome kan wees. Sodat jy nie hoef te sondig nie. En 'n belangrike dimensie in hierdie tyd. Sodat ons nie mislei word nie. Want dit is die groot rede hoekom Johannes hierdie brief geskryf het. En hy skryf dit aan 3 groepe mense. Hy skryf dit aan 1 mens nie. Hy skryf dit aan 3 groepe mense. Mense wat op 'n manier gegroei het in die geloof. Want jy sien, as ons met die Here uitkom, is ons sy kind. Maar daar is 'n sekere groei. Ons groei van kind tot by 'n vaderskap. En voor die vaderskap is ons soos 'n jong man. Ons is 'n kind van God, en ons is 'n jong man in die Here, en ons is 'n vader. En in daardie 3 ontwikkelingsstadiums, waarvan Johannes hier praat, hanteer ons dinge verskillend. So wanneer ons onsself toets, moet ons weet, ons is op een van daardie 3 vlakke van ontwikkeling. Hy praat net met mans. Maar dit is nie dat hy die vrouens ignoreer nie. Want waar ek en julle hier so sit en staan, is al die mans hier so, Jesus se bruid. So, die manlike vorm hier so, gaan nie dat die vrouens ignoreer word nie. Dit gaan net om 'n kragtige kommunikasie oor te dra. Om 'n beeld oor te dra. Van 'n jong man en 'n vader en 'n kind.
Dan wil ek die graag lees, wanneer is ons een kind van God? En ons gaan daar na 1 Johannes 2 toe. 1 Johannes 2, vanaf vers 12. Ek skryf aan julle my kinders, omdat die sondes julle vergewe is, om sy naam ontwil. So as jy een kind van God wil word, moet jou sondes jou vergewe word. Want ons word gebore, dood vir God. Ons word in sonde gebore. Want God het nie van ons al weggegaan nie, ons het van hom al weggegaan. So as jy gebore word, is jy nie een kind van God nie. Jy is onder die beskerming van jou ouers gebede. Maar jy is nie sy kind nie. Jy moet sy kind word. En ek dink Johannes sê vir ons die rede hoekom ons op die aarde is. Want baie keer vra ons, hoekom is ons op die aarde? Ons om deel te word van hierdie familie van God. Om deel van sy familie te word. Want wanneer jou lewe oorgee, een van die eerste dinge wat jy doen, is jy vra vir vergifnis. Dan is jy vergewe. Dan is jy kind van God. En ek lees verder. In Johannes 2 vers 13 gaan ek aan. Ek skryf aan julle vaders, omdat julle hom ken, wat van die begin af is. Ek skryf aan julle jong manne, omdat julle die bose oorwin het. Ek skryf aan julle kinders, omdat julle die vader ken. Ek het aan julle geskrywe vaders, omdat julle hom ken, wat van die begin af is. Hierso is drie stadiums van ontwikkeling. Jy word een kind van God as jy vergewe is. Jy roep die Here aan en jy word gered. Jy is sy kind. Maar dan moet jy groei tot by jy jong man. Want die oomblik, as jy nie die nieuwe koninkryk is, het die duivel een groter saak met jou as van toe ooit van tevore. Ek het al mense gebel, ek kon onthou, net nadat ek wedergebore geraak het. Toe vra ek die man, wat gaan aan? Een week gelede, geen probleme gehad nie. Nou is ek sy kind. Ek ervaar die bose. En die man sê vir my op die foon, jy is in 'n nuwe koninkryk. Jy is in 'n ander koninkryk. Die bose wil jou terugtrek. Maar as jy gered is, as jy waarlik gered is, kan hulle nie. Geen krag of mag kan jou terugkry nie. Maar omdat hulle leenaars is, sal hulle jou aanval. As jy 'n kind van God is, is jy vergewe. As jy groei, moet jy 'n saak maak. Jy moet 'n standpunt inneem teen die bose. Dan word jy 'n jong man in Christus. En dan moet jy 'n vader word. Dan moet jy self kinders maak deur mense na die Here toe te lei. Daar is nie een werk wat geestelik is, en die ander werk, wat sekulêr is nie. Behalwe dalk as jy drank in 'n nachtklub verkoop, net om mense dronk te maak. Dalk as jy jou stripklap het, dis dalk sekulêre werk. Maar die rest van ons, werk op dieselfde vlak, as 'n pastoor, of 'n priester, of 'n profeet. Jy werk vir die Here. En dit is wat Johannes baie duidelik hier maak. Hy sê, hierdie ding dat jy opgedeel word, dan is jy geestelik, dan is jy nie geestelik nie. Dit is nie die waarheid nie. So, as jy oud word, in jou lichaam, net is jy dan op 'n plek, waar net jy mense na die Here toe kan lei. Net jy kan as 'n vader daar optree. Ek wil jy vertel van 4 mense, wat ek na die Here toe gelei het. En, as een mens vandag na hulle kyk, dan lyk hulle verskillend in die Here. En 3 van hulle is in die kerk. 1 sit seker nou op die oomblik, in Pleinstraat, want hy drink gewoonlik 1 liter wyn 'n dag. Die eerste persoon waarvan ek wil praat is, Stefan. Toe hy graad 2 is, wat hy voorsit, toe lees ek vir hom eendag uit die Bybel uit Johannes uit. Johannes, nie 1 Johannes nie, maar Johannes 1 vers 29 of 12.
Maar in geval daar so staan, die woord van die Here sê, allemaal wat hom aangeneem het, het die reg om, kinders van God genoemd te worden. En hy sê toe vir my, ek moet dit aan hom verduidelik. En ek verduidelik aan hom, en hy sê, maar hy wil die kind nou word. En ek bid vir hom. En hy bid achter my aan. En hy bid, dat sy sonde sal vergewe word, op die ouderdom, van 7. En hy word 'n kind van God. En vanoggend ook om nou oor praat, ek het dit nie onthou nie. Maar ek het hom getoets. Ek het hom getoets, want in, en ek dink jy moet dit onthou, en daarna toe blaai, daar is 'n toets, maar dit is nie in Johannes nie, dit is 'n toets vir ander mense, om te sien of hulle kinders van God is. Hierdie toets in eerste brief van Johannes, is of jy gered is, maar soms moet ons ander mense toets, is hulle regtig kinders van God waarmee jy besig is, want jy koop self 'n boek, en jy begin te lees en jou vraag moet wees, is hierdie my boetie wat hierdie boek geskryf het, of is hy die boetie van die duivel? 1 Korintiërs 12 vers 3, blaai net soen toe, 1 Korintiërs 12 vers 3, 1 Korintiërs 12 vers 3, Ek gaan dit lees, ek lees uit die ou vertaling, bladsy 1462, 1 Korintiërs 12 vers 3. En daarom maak ek julle bekend, dat niemand wat deur die gees van God spreek, Jesus 'n vervloeking noem nie. En niemand kan sê dat Jesus die Here is nie, behalwe deur die Heilige Gees. Sien, jy kan net sê, Jesus is my Here, as die Heilige Gees in jou is. Jy kan dit net sê. Ek wil baie mense gevra, wie sê jy is Jesus? Dan sê hy, Jesus is die Seun van God. Ek sê, die duivel kan dit ook sê. Maar wie sê jy is Jesus? Wie sê jy is Jesus? Kan jy regtig sê, Jesus is my Here? En ek toets vir Stefan, onthou, hy is net 'n kind van God geword. Toe sê hy, maar Jesus is my alles. So op daai vlak sal sy antwoord anders te wees. 'N paar jaar later, kom ons uit hierdie kerkgebou uit, op die 8ste December laas jaar. En Marley en Lindy, vra my maar wat het daar gebeur in die kerk? Is allemaal by die Here. En ek kry die gedagte, dat ek met 'n koppie vat, en ek wys vir hulle, so lyk julle. Dit is hoe julle lyk, my kinders. Mooi, skoon, blommetjies om die nek. Maar, as jy nog nooit Jesus ingenooi het nie, lyk jy so binne. En ek het die koppie vuil gemaak binne. Jy kan 7 of 8 of 80 jaar oud wees. As jy Jesus nie het nie, lyk jy so binne. Hulle sê hulle wil nie so binne lyk nie. Hulle wil nie so binne lyk nie. En ek sê, dan moet julle die Here Jesus aanroep. Julle moet dit doen, ek kan dit nie doen nie. En hulle bid elkeen afsonderlik. En hulle vra dat hulle sondes vergewe moet word. En toe die een uit die kamer uit gaan toets ekaar, op hierdie 1 Korintiërs. En ek vra vir haar, wie sê jy is Jesus? Jy wat toe net gebid het. Sy sê, Jesus is my papa. Sy weet nie van die Here en koning en sulke goed nie. Die grootste persoon in haar lewe is haar papa. En toe die ander sussie terugkom, toets ek haar ook. Hoekom toets ek haar? Want baie keer bid ons hierdie goed op 'n emosionele vlak. Dis nie op 'n geestelike vlak nie. As jy so lekker in die kerk is en ons kom vorentoe en ons bid, dan is dit op 'n emosionele vlak wees. Dan is jy nie gered nie. Dan gaan jy die lewe nie, dink jy is gered. Jy is op pad hel toe. En later, sondig jy nie meer, jy word 'n goeie mens. Jy lyk so, maar so lyk jy binne. En ek toets haar, en sy geef jou dieselfde antwoord, sonder dat sy as sy gehoor het. Die vierde persoon wat ek wil van praat is, spreek jy daar achter ken hom, Dion. Want jy sien, die Here is met ons elkeen op 'n besonderse manier besig.
Hy is met my anders besig as met jou. Sy intimiteit en sy aanraak van my en van jou verskil. Baie verskillend. En hierdie man is in sy vroeg 40s. Graad 2, nee, in die eerste paar maanden graad 1 is sy ma dood gegaan. Hy kan nie lees of skryf nie. Hy het nog nooit iemand ervaar wat hom met liefde behandel nie. Hy was nog iets sleg gesê. Hy weet van niks wat goed is nie. Maar ek bid vir hom, oor het tydperk van een jaar, en ek kry hem toe langs die straat, daar staan een rooi motor daar, fire and rescue. Hulle is bezig om te kyk, en ek ga na hom toe, ek sê vir die man, vir die medic daar, wat is gaande? Hy sê, die man is bezig om dood te gaan. En ek ga na Dion toe, en ek sê vir Dion, luister jy so Dion, jy gaan hel toe, jy gaan nou dood in hel toe, ek het een paar keer gesê om die Heer Jesus aanneem, jy wil nie, meer as een jaar bid ek vir jou, en ek loop weg. Maar ek doen dit, om die medics na die Heer toe te lei, nie vir Dion nie, en ek gaan na my kantoor toe. Min mense weet het, ek het tot een kantoor, het ek hier eet mense in my kantoor, en soms bloei mense daar so, maar die tafel en die stoel is my kantoor. En hier kan Dion ingestap, so half uur later, hy is nie dood nie. Sê Dion, wat gaan aan? Hy sê, hy wil die Heere Jesus hê. Ek sê, wat bedoel jy? Hy sê, hy wil die Heere Jesus vandag hê. Nou. En ek en hy bid saam, hy bid. Hy het nog nooit die Bybel gelees nie. Nog nooit die woord van die Heere gehoor nie. En hy neem daar die Heere Jesus aan. Maar dit is nou, 3 jaar later. Hy het nog nooit gegroei tot by die vlak van een jongman wat die boos oorwin het nie. Maar ek en hy is nie klaar met mekaar nie. Ons sien mekaar nog gereeld. Want hy sê vir my, jy het een lekker huis as het koud is. Ek het een lekker wijn as het koud is. Jy het geselskap. Ek het wijn vir my geselskap. Jy sien sy redenasie. Die vraag is, is hy gered? Hier is die toets, ek het hom getoets, ek vraag vir hom, Dion, wie sê jy is Jesus? Hy sê, hy is my alles, hy het my gered, maar hy groei nie, ons moet groei. Die eerste stap in groei, is die bose moet aangespreek word, in Jesus naam. Die bose moet die waarheid voor gegee word, en dan sal hulle gaan. En dan moet ons groeit op die vlak, met ons mense in die Here toe lei. So ons moet weet, as ons nou getoets word, om te kyk, of hy in ons boekie is, is in ons boekie, dan is ons een van drie persone, een kind van God, of het gegroeid tot een jongman, wat die bose oorwin het, of een vader, dis nie ouderdom van jare nie, dis ouderdom van die onverdiende liefde, wat God vir ons gee, dat ons vertrou word, om te functioneer en te werk binnen sy koninkryk, vir sy koninkryk. Die toets, is jy weet hier binnen is iets vir jou, ek is 'n kind van God. Die ding hier binnen wat sê, is die gees, en ek kan maar vir jou sê wat jy wil, hier binnen, sê die gees, wat deur Christus gestuur is, wat die Vader beloof het, wat die Heilige Gees is, wat my vriend is, sê hier binnen vir my, jy is die kind van God die Vader, Jesus Christus is jou oudste broer, jy is gered. 1 Johannes 5, nee, 1 Johannes 4, vers 13, luister wat sê Johannes, dis hoe dit werk hier binne, 4 vers 13. Hieraan weet ons, dat ons in hom bly, en hy in ons, dat hy ons van sy gees gegee het. Ons het sy gees. 5 vers 10.
In Johannes 5 vers 10. Wie in die Seun van God glo, het die getuienis in homself. Hulle kan al die Bybels verbrand. Hulle kan die diep gat gooi. Hier binnen getuig hy. Jy is sy kind. Die hoeders kan blaas. Hier binnen getuig hy. Jy is sy kind. Muziek kan mooi speel, hier binnen getuig hy, ek is jou, jy is my kind. Ons weet het. Maar die ding is, Johannes sê myself, as jy sê jy is sondig nie, dan is jy leenaars. So wanneer ons in die strik trap, die eerste ding wat ons gaan aankla is ons gewete. Dat is een rede ook om ons gewete het, om ons aan te kla, om vir jou te sê, nee man. Moet het nie kyk nie, moet het nie doen nie, moet het nie sê nie. Moet nie so toe gaan nie. Moet nie so wees nie. Jou gewete sê dit vir jou. Daar is nie die stem van die Here nie. Dit is jou gewete. Johannes 5 vers 2. Hieraan weet ons dat ons die kinders van God lief het, wanneer ons God lief het en sy gebooie bewaar. Ons bewaar sy gebooie. 5 vers 3, want dit is die liefde van God, dat ons sy gebooie bewaar, en sy gebooie is nie swaar nie. 3 vers 20, want as ons hart ons veroordeel, God is meer as ons hart, en hy weet alles. As ons hart ons veroordeel, daai is jou gewete. Daai is jou gewete. Dis hoekom jy ongemaklik voel as jy in die plek ingaan. Dis as jy ongemaklik voel. Daai ongemak is 'n teken dat jy 'n kind van God is. So hy praat binne in jou. Want sy gees is hierso. En jy het 'n gewete. Jou hart praat tot jou. Jy voel ongemaklik. So die vrouens wat voortdurend lelik met hulle mans praat, en jy voel nooit ongemaklik nie. Jy voel ongemaklik. Selfs die mans wat lelik met hulle vrouens praat, jy voel ongemaklik. Dis hoekom dit later een ongemaklike huishouding is. Dit hoort nie by ons nie, as jy 'n kind van God is. En dan het jy 'n manier wat jy dink oor Jesus. Jy dink op 'n manier oor Jesus. Jy noem het dogma. Maar dat is 'n manier wat jy dink. Lees saam met my in Johannes 4 vers 2. Hieraan ken julle die gees van God, elke gees wat bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het. Jy weet het in jou verstand. Ek skryf hierdie dinge soos uit julle moet weet. Die woord van God spreek nie tot ons hart nie, maar ook tot ons verstand. Ek sê vir die dinge dat jy moet weet. Dis hoekom as jy anderhande dinge opkyk en oplees oor die woord van God, dan sal jou verstand vir jou sê, maar hierdie is sommer 'n klomp nonsens. Hoe weet jy dit? Jy is nie 'n diep teologiese student nie. Want sy gees is hierso. Sy gees is in jou verstand in. Jy voel nie net skuldig nie. Hy praat nie net hier binnen met jou nie. Maar wanneer jy goed lees, dan kan jy sê, nee, hierdie is nie van God af nie. Hierdie is 'n dwaalleer. Jy weet wie hy is. 5 vers 10. In Johannes 5 vers 10. Wie in die Seun van God glo, het die getuienis in homself. Dis in jou. Daai getuienis is in jou. En jy weet dit hier. Hy wat God nie glo nie, het hom tot leenaar gemaak, omdat hy die getuienis nie geglo het, wat God aangaan as hy seun getuig het nie. Luister hier so wat staan in 1 Johannes 5 vers 6. Dit is hy
wat door die water en bloed gekom het, Jesus die Christus, niet door die water alleen nie, want door die water en die bloed, en dit is die Gees wat getuig, want die Gees is in die waarheid. Je kan klop goed gaan oplees oor water en bloed, maar je gaan onmiddellik beginnen weet, met jou verstand, wat is die waarheid. Want toen hij spies in Jesus ingegaan het, het daar water en bloed uitgekom. Hij het homself laat doop, om hom te verbind met sondaars op die wereld. Hij het die water in wijn verander, wat wijs na sy bloed, na vergifnis. Want die water by die trouwe, was die water waarmee mense hulle moes was. Dit het in bloed verander. So ons weet het lomp goed van Jesus af. Ons weet het met ons verstand. En wanneer ons die woord lees, dan weet ons wat is die waarheid. En dan die vierde toets. Ons is toch tussen mensen. Hoe leef jy onder andere? In Johannes 1 vers 7. Maar als ons in die lig wandel, soos hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met mekaar. En die bloed van Jesus Christus, hy seun, reinig ons van alle zonde. Ons het gemeenskap met mekaar. As Jesus, sy gees, wat hy gestuur het in ons is, sal ons aangetrokken voel, tot alles, en lief voel tot alles, wat van God en in God is. Tot my verbasing, kom ik goed klaar met Jode. En dat ik vir sê, as nie die gees van God was in my nie, sal ek nie met hulle kan klaarkom nie. Nie die gees van God maak, dat ek denk hulle is great mense. Want dit is nog steeds Godse volk. Hy het 'n plan met hulle. As ek jy sê, dit is makkeliker, om met een paar andere geloven oor die weg te komen als met die Jode. Maar je komt in de teenwoordigheid en die geest van God maak, dat jy sag is teenoor hulle, en hulle anders te aankyk. Dieselfde as ek en jy vir mekaar kyk, want Jesus is in jou, en Jesus is in my. Dus ook om ons mekaar op een manier aankyk, en een manier behandel, want ons is boeties en sissies. Selfs jou vrou is jou sissie, en jou man is jou boetie, want jy het dieselfde pa. En jou kinders is jou boetie en sissie, want ons het dieselfde pa. En dit getuig hier binnen jou, dis die toets. 2 vers 9, hy wat sê dat hy in die lig is, en sy broeder haat, is in die duisternis. 2 vers 15, moet nie die wereld lief hê as die dinge wat in die wereld is nie. Moet nie die wereld lief hê of die dinge wat in die wereld is nie. As iemand die wereld lief het, dan is die liefde van die Vader nie in hom nie. Ons sien nie so goed wat nie van God af is nie. Dus ook ons kan nie daartoe aangetrokken voel nie. Tydelik is ons dit nodig. Tydelik het ons wiele nodig wat rond is en wat kan rol en geld. Maar ons is nie lief daarvoor nie. 3 vers 10. Hierin is die kinders van God en die kinders van die duivel openbaar. Elkeen wat die geregtigheid nie doen nie, is nie uit God nie. En hy ook wat sy broeder nie lief het nie. So ons is lief vir mekaar, omdat daar een groot deel van God binnen jou is, en een groot deel van God binnen mij is. Dus ook om ons mekaar anders te aankyk, en anders te behandel. Dus ook om hierdie gesindheid, moet in ons kinders, en ons kinders in ons, by die werk en by die skole wees. En ons moet vaders word, sodat hierdie familie van God groter word. Slaag je al vier uit toetse, dan is jy kind van God. Maar ons sal het op verschillende manieren en vlakke slaag, want ons is
niet allemaal even ver ontwikkel nie. Ons het niet allemaal vaders al geworden. Ons is nog bezig met de strijd in die bose. Ons is nog bezig om ons jongmanskap te ontwikkelen. En gaan opsom wat ik gesê het. Johannes schrijft een brief aan drie groepen mensen. Aan kinders van God, jongmannen en vaders. En hij zei: kinders, jullie is vergewe, jullie naam is geskryf. Jullie moet jongmannen word, jullie moet die duivel oorwin. Jullie moet dan ontwikkel tot by vaders en kinders maak. Jullie moet mensen naar Jesus toe lei. En dit moet jullie doen, terwijl jullie rarig weet, dat Jesus in jullie is. En jullie weet het, omdat hij in jullie getuig. Jullie weet het, omdat jullie aangeklaagd wordt hier binnen, als jullie iets verkeerd doen. Jullie weet het, omdat jullie eie denken zo ontwikkel raak, zo aangeraak is, door God, dat jullie die waarheid kan zien in boeken, op je internet en dan jullie het hoor. En dan leven ons het uit. Ons leven het uit. Als dit waar jij is, dan is jij kind van God. Dat die Heilige Geest het vanochtend vir julle wys, waar het julle ontwikkel. Want ons is allemaal uniek. En Heere raak ons elke dag uniek aan. Mensen kan ons woord gee en nat gooi, maar net God gaan ons dat groei. Niemand het die vermoe nie, net hy. En soms vat het vir tyd langer as vir ander, want dalk het jy een groter taak om te gaan verrig. Een baie groter taak. En as jou saak met mense om jou nie reg is in hierdie jaar nie, dan moet jy dit reg maak. Want as een kind van God moet jy dit reg maak. Want ons leven in vrede teenoor kinders van God. Al blaas hulle die hoeters, en soms kan ons nie lag oor die goeikies. Soms is het groter ding as die hoeter blaas. Soms is het wat ons seer maak. Want die patrone, waar volgens ons leven, moet uitgewis word ook door die bloed van Jesus. Sodat ons leven volgens Godse plan, en nie die patrone in ons verlede nie. Ons is sy kinders. Ons moet echt wees. Ons moet wegdraai. Ons moet recht maak. Kom ons bid, zodat ons die dinge kan doen en wees, zodat ons rare God kan ervaar. Want dan kom in elk in sy lewe, die dimensie met ons vrou, waar is God nou? Voel of God ver van my af is. En daar is een rede. Daar is een rede. En die rede is, hoe goed wat ons inskuif. En dus ook om ons ook sing in die kerk, want soms die sang schrijf hy goed weg. Maar ons moet so mens wees, met sy gees, wat ons lei, dat hierdie goed weggeskuif word. Ons hemelse Vader, dankie dat ons mag weet, dat ons gered is. Dankie dat ons mag weet, dat elke storm, wat ons tref, dat u die vermoë het om of ons deur die storm te lei of hy storm stil te maak. Maar dan moet u in ons boot wees. Dank die Heere Jesus, dat wanneer die storm stil is, en wanneer ons deur die storm gelei is, dat dan nie net lewe vir ons is, wat die kinders nie, maar een lewe in oorvloed. Ons bid nou, daar die lewe van oorvloed, in ons in ons families in ons huishouding in ons huwelike in ons werkplekke in die regering in die mense in die provinsies in. Heer Jesus, dat mense u sal aanroep, omdat daar nie net lewe is nie, maar in Christus, een lewe van oorvloed. Heer Jesus, help ons, om die bose te identificeer, en vir hulle te sê, in Jesus naam, is nie welkom in my werkplek, in my lichaam, in my gezondheid, in my toekomst nie. In Jesus naam, ek is sy kind, gaan weg, jy is by die verkeerde adres. Hemelse Vader, help ons ook, laat ons nie die taak, om mense na u toe te lei, vir die pastore los, die Heere Jesus, maar laat ons het doen daar waar ons is,
in ons huise, in ons werkplekke. Dank je, Jezus, dat ons mag weet, dat door die bloed, in ons gebede, in die genade, skuif ons nou goed weg, wat afstand maak, tussen ons en God. En ons sê vir die goedkies, wat jylle ook al is, wie jylle ook al is, in die naam van Jezus, skuif weg, dat God en ek ons regmatige posities die in mekaar kan inneem, van pa en kind, want my God, sy naam is pa. En ek bid het, en ons bid het, in die naam van ons oudste broer, Jesus Christus, in die teenwoordigheid van ons beste vriend, die Gees, die asem van God in ons. En ons sê Amen.